Hallo, hallo. Hi maat. Adi, vertel die maat van hoe jy en papa die kar moes stoot. Ek en my pa moes die kar stoot. Julle mans kan nie 'n storie vertel nie. Miskien doen ons dit net so sleg soos julle karre stoot. Sis, moenie lelik wees nie. Ek het ook al gehelp om 'n kar te stoot. Wie was eers lelik? Okay, ons gaan nou nie stry nie. Vertel die storie. Die kar se battery was niks lekker nie. Ja, toe hy die kar maar aanstel, toe was dit mors dood. Toe moes ons die kar stoot. Sjoe, en ek is so bly ek was nie daar nie. Sis, jy kon ons gehelp het. Nee, dink nou, net nou het iemand van die skool my gesien. Ek het nogal gewens iemand van die skool kon my sien. Wat bedoel jy? Ek sou so skaam gewees het as iemand my gesien het. Nee, ek nie. Dan kon ek sien hoe sterk ek is. Het pa jou nie gehelp nie? Ja, hy het my ook gehelp. Okay, vertel wat gebeur het toe jy sê pa kan inklim. Jy sal alleen stoot. Jy wil my altyd skaam maak. Adi het gesê, pa kan in die kar spring en die kar probeer aanskakel. Toe vertel. Toe sprong hy in die kar, toe stop die kar sommer net so. Ai, fooi tog, Adi. Almal weet, daardie kar is baie swaar om alleen te stoot. Ja, pa het gesê, hy het te vroeg ingespring. Vertel, wat verder gebeur het? Wel, ek het pa gesê, ons sal die kar aan die brand instoot. Aan die brand stoot? Ha, wat in die brand stoot? Kom laat jy, dis wat 'n mens dit noem as jy 'n kar stoot. Ek weet, ek het net gedink wonderlik sal dit wees as jy dit so hard stoot dat die kar regtig brand. Waarvan praat jy? Wie kan in die kar aan die brand steek? Dink jy ons sal nooit weer daai kar hoef te stoot nie? Waarmee gaan jy ry? Ai, Adi, 'n nuwe kar. O ja, dit sal lekker gewees het. Ook as die dames verder, jy was nog laat daar waar jy vir pa gesê dat jy nooit die kar vinnig genoeg sal kan stoot dat dit aan die brand kom nie. Ja, pa het gesê, ek moet nou aanhou stoot. En toe stoot Adi. Ja, so waar, ruk later, kon ek voel die kar gaan vinniger beweeg. Jy het seker gedink jy raak al hoe sterker. Weet jy wat, ek het nogal. Ek het begin hardloop om by te bly. Toe vertel. Die volgende oom toe ruk die kar en ek hoor net engine. Nou, hoekom het die kar al hoe vinniger gegaan? Ek weet seker, jy het nie sterker geword nie. Daar was 'n afdrang en ek kon dit nie sien van agter af nie. Ek het nog my kop ondergehou agter die kar. En ek het gesien, daar gaan ons. Pa het die hele tyd geweet wat hy wou doen. Ja, toe pa omdraai en my stop, toe sê hy ek moet terugkyk na die bult. Toe sien ek, okay, pa het 'n plan gehad, anders moes die kar teruggestoot het in die bult. Pa het altyd 'n plan. Bye, maat. Bye. Goed, so wat was hierdie goeie poorte Hoekom was dit gesluit gewees? Hulle was bang gewees. Dan hoor ons die volgende vers 2. Die Here sê toe vir Josua, kyk, ek gee Jerigo, sy koning en sy dapper krygers in jou hand. Julle moet om die stad trek, al die krygsmanne, jy moet 1 keer om die stad gaan. 6 dae lank moet jy so maak. 7 priesters moet 7 ramshorings voor die ark dra. Op die 7de dag moet julle 7 keer om die stad trek, terwyl die priesters op die horings blaas. En wanneer daar lank op die horing van die ram geblaas word, moet al die krygsmanne, sodra julle die geluid van die ramshoring hoor, 'n baie harde oorlogsleet aanhef. Die stadsmuur sal dan ineenstort en die manskappe moet bo-oor klim. Elke man reg voor hom uit. Alraai, so dit is die verhaal. Ons gaan nou mooi na die verhaal. Die hele verhaal word mooi vertel in Josua 6. Wat ons nou nodig het is, ons gaan nou 'n muur bou. So dis die eerste. Ons gaan gou 'n muur bou. So ek gedink is beste is, ons pak 'n lekker muur so, dan weet ons hoe Jerigo se muur. Kan almal sien die muur? Moet ons hom hoor maak. Hendrik, ons maak die muur hoor. Ons maak hom hoor, baie hoor. Hier mag ons enigiets kyk. Daar is hy. Allee, fantasties. Kom ons bou die muur. Daar is hy. Nee, ek bou die muur. Julle sit. Daar is hy, ons gaan lekker muur bou.
Is daai muur al feit genoeg, of moet ons nog 'n bietjie doen? Nog so 'n bietjie doen, nee. Alright. Daar's hy. Alright, wat ons gaan doen is vandag, ons gaan die muur laat val. OK? Is julle almal reg dat ons die muur laat gaan val? So wat ons gaan doen is, ons gaan ook probeer om 6 keer om te stap. En die 7de keer gaan ons hard skree. Ons gaan 7 keer omstap. Ons gaan hard skree en die muur gaan in mekaar val. Wat dink julle? Yes. OK, gaan ons dit probeer. Alright, fantasties. Maar nie nou nie. Ons gaan bietjie later gaan ons dit doen. Gaan ons die muur in mekaar laat stoot. So, kom ons kyk gou daar, die volgende ene. Dis min of meer hoe Jerigo sou gelyk het. Al verskil is, ek kon nie vir eie kry dat hy hom net die poort toemaak nie. So, dit lyk of daar so 'n ineenstorting was, maar dis min of meer hoe hy sou gelyk het. Wat ek vir julle wil wys is die volgende. Kan julle hier sien, hier is klippe wat hier is. Kan julle al die klippe daar sien? Die rede daarvoor was, dat die klippe het die grond vasgehou, wat agter Jerigo was. En dan bo op die klippe, is die muur self dan gebou. So dit was verskriklik groot. En opgrawings wat ons vandag het, bewys vir ons dat dit presies is hoe dit gelyk het. Alright, Jerigo was 'n redelike groterige dorp gewees, maar hy was nie so groot soos 'n stad of wat ook al vandag nie. En daarom was dit moontlik vir hulle gewees om ook om die stad te gaan die 7de dag 7 keer. Alright, so ek die volgende slide daar. Dis baie belangrik. Ons gaan daarna kyk 'n bietjie, want dit is interessant hoe die Bybel vir ons vertel wat daar gebeur het. So kan julle sien, hier was 'n muur gewees. Daar was die grond terughou en dan bo-op was die muur. Kan jy sien dat Jerigo was omtrent onmoontlik om daaraan te kom? Want hoe kom jy daaraan? Alright, daar's nie 'n manier om daaraan te kom nie. So die mense in Jerigo het redelik gedink hulle is veilig. Kom ons kyk gou wat doen hulle. Volgende. Hulle sluit die poort. Kyk sien al die mense, hulle staan daar voor die poort en hulle sluit die poort. Wie wat vir my interessant altyd oor hoe moet die mens dink? Hy is altyd baie slim. Hy dink by homself, hy kan besluit dat die Here niks kan doen nie. En dis wat hulle probeer. Hulle dink by hulle self, die God wat die Jordaan geskei het, die God wat die Rooi See geskei het, hulle sal hom kan keer met 'n muur, net om die poort voor die muur te sit. Dink jy dis slim? As jy geweet het God het die Rooi See oopgemaak, het die Jordaan oopgemaak, nee, hy het hom heeltemal laat teruggaan. Dink jy 'n poortjie gaan hom hou? Ek dink ook nie so nie. Weet jy, daar's 'n Psalm, en ek wonder of iemand vir ons die Psalm gou kan lees, die eerste paar verse. Kom ons kyk wie se eerste daar. Daar's 'n Psalm wat vir my vertel hoe hierdie mense is. Psalm 2. Kyk, kom ons kyk, wie's daar? Wie's eerste by Psalm 2? Lees gou vir ons daai, Psalm 2, wie's daar? Henry, is jy daar? Jy kry sjokolade, hè? Psalm 2, lees gou. Van vers 1 af. Van vers 1 af, ja, tot vers 4. Waarom is die volke rusteloos en maak die nasie nuttelose planne? Waarom is die, wat? Die volke? Rusteloos. Hoe lyk rusteloos? Jy rus, maar jy's teloos. OK, jy's rusteloos. Jy kan nie vir 'n oomblik stil sit nie. Rusteloos. Ja, en die maak die nasies nuttelose planne. Al die nasies se planne is wat? Nutteloos. Dit beteken niks nie. Ja, vers 2. Die konings van die aarde neem stelling in en die heersers span saam teen die Here en sy gesalfde. OK, so al die groot koppe in die wêreld, hulle probeer dink, hulle is slimmer as die Here en sy gesalfde. Wie sy gesalfde? Christus, nê? God en Christus, God die Vader en Christus. Dan vers 3. Kom ons breek hulle boeye stukkend, kom ons gooi hulle bande van ons af. Dis wat die mense sê van God. Hulle wil nie luister na God. Hulle wil nie luister na God se woord nie. Hulle wil nie gehoorsaam wees nie. So hulle sê, kom ons breek hulle boeye stukkend, die Here. Kom ons gooi hulle bande van ons. Ons wil lewe soos ons wil. OK, wat gebeur? Vers 4. Hy wat in die hemel sit lag.
Maar Here dryf die spot met hulle. Wat doen die Here terwyl hy sien die mense maak planne? God lag vir hulle. Kan jy dink, dis my dieselfde met hierdie gedeelte, as jy dink, hier's 'n poort. Hierdie kom mense, dring net die poort toe, bring net die poort toe. Asseblief, kom ons hou hulle net uit, kom ons maak die poorte toe. Wat dink jy doen God? God lag vir hulle. God lag vir hulle. Wie wat het ek nogal gedink? En ek wonder of julle ook al gedink het. Wie wat gebeur as daar oorlog is? Waar is daar oorlog op hierdie stadium in die wêreld? Daar's 'n paar plekke. Waar is daar? Iran is daar plekke. Nou, wat doen jy voordat jy oorlog maak? Jy kry al die generaals en die slim mense bymekaar en jy maak planne. So ek het 'n goeie beeld van ons, van planne wat moet gemaak word. Kyk gou na hierdie gedeelte. Daar is die manne. Kan jy sien hierdie, ek dink hierdie is ou Josua en daar is planne. Nou een van die planne wat ek seker is wat die mense sou gedink het is, hoor hierso, kom ons kry 'n paar lere. En ons sit dit teen die kant. En dan klim ons op. En leer vir leer, kom ons oor. En as ons hoor kom, dan begin ons te fight. Dink jy nie dit sou 'n goeie plan gewees het? Okay man, ek het gedink dit is 'n goeie plan. Lere, nee, iemand het dalk gesê, ek onthou, Rahab se tou hang uit. Wat dan van ons almal opklim by die tou? Dink jy dis 'n goeie plan? Een vir een. Imagine die ou staan daar bo. Okay, hier's die eerste. Tweede. Derde. Ek doen hier dit werk. So, Rahab se tou, ek dink 'n paar manne het gesê, Rahab se tou. En toe sê Josua, nee. Die Here sê, ons moet elke dag een keer om die stad loop. Wat moet ons doen Sondag? Ons moet die Sondag een keer omloop. Die Sondag is die eerste dag van die? Ja. Wat se dag? Die Saterdag was die Sabbatsdag. 7de dag. Okay. Maandag? Weer. Maandag. En lei nog even meer gaan van. Okay, Dinsdag? Een keer. Kan jy voel hoe stupid voel die manskappe? Kan jy dit dink? Die klomp soldate. Hulle is manne wat swaarde en alles en hulle is reg vir die veg. En die Here sê vir hulle, wat ek wil hê julle moet doen is julle moet stap. En julle stap elke dag om. En so gaan dit die Woensdag. En so gaan dit die Donderdag. En so gaan dit die Vrydag. En so gaan dit by die Saterdag gebeur iets dat hulle 7 keer moet omgaan. Maar dit is die probleem. Kan jy dink wat die party van die generaals gesê het toe Josua hulle sê wat die plan is? Ek dink hulle het gedink dit is 'n dom plan. Dis 'n dom plan. Hoekom gaan ons dit probeer doen? Dit gaan nie werk nie. Daar's nie 'n manier dit gaan werk nie. Maar ek het al boeke gelees waar mense beweer dat wetenskaplik as jy 'n paar keer om 'n gebou stap en jy skree baie hard, is daar 'n paar manier van trillings wat veroorsaak word dat dit in mekaar moontlik kan stort. Kom ek sê vir jou, daai ou praat snert. Daar's geen trilling wat 'n muur gaan in te mekaar en val, al trek jy 100 keer om dit nie. Okay? So, daar het iets gebeur. En Josua en sy manne kyk na die planne en ek is seker 'n paar van daai generaals het gesê, hoor hierso, hierdie ding gaan nie werk. Want baie mense vandag nog steeds, as hulle na die Bybel kyk, dan sê hulle, dit kan nie werk nie. Ek dink baie keer so. Ek kyk na wat die Bybel sê oor die huwelik en dan kyk ek en sê mense, maar dit sal nie werk nie. Dan sê ek, maar het jy dit al gedoen? Okay, en ons kyk hoe jy kinders moet grootmaak en alles. Die Bybel sê, hier is die plan, doen dit, en wat sê die wêreld? En wat sê die mense in die kerk? Dit sal nie werk nie, ek is slimmer. En vandag is dit 'n dag wat mense dink hulle is baie slim. En kom ek sê vir jou, niks anders werk as God se plan nie. So volgende een. Volgende slide by daar, kan God werklik? Kan God werklik?
En dit is ons een van ons grootste vrae. Ons grootste vraag is, kan die Here werklik doen? Kan die Here werklik iets doen? En baie keer in ons gebedslewe dieselfde, ons dink by onsself, weet jy, hierdie ding is eintlik onmoontlik. Nou kom ons kyk, ek wil hier ons 'n vraag vra. Geloof, vertrou jy my al lyk dit dwaas. Vertrou jy my al lyk dit dwaas, dis wat geloof is. Weet ek beter as jy. En ek het 'n paar verhale hier en ek wonder of iemand my kan vertel. Wat in hierdie verhale het gebeur dat mense gesê het, die Here kan nie werklik nie. Kan iemand vir my die eerste ene, Abraham en Sarah. Wie kan vir my vertel, wat het in hulle lewens gebeur waar hulle gesê het, kan die Here werklik? Ja. Hulle wou baba gehad. Maar nou moet jy onthou, jy moet nie volle verhaal vertel. Hoe oud was hierdie Abraham wat 'n baba wil hê? Hy was 100. Kry mans babas by 100. Hulle dooi voor 100, is dit nie? Okay, so 100 is baie oud en 'n vrou, hoe oud was Sarah gewees? 90. Kry vroue babas op 90? Nee, hulle sal vergeet waar hulle gesit het. Okay, so, daar's nie 'n manier. Vroue kry babas op 90 nie. Nee, goed. Dis baie ongewoon dat so iets kan plaasvind. Abraham en Sarah het 'n baba gekry. Wie het vir hulle baba gegee? God het vir hulle baba gegee. Het Sarah gedink, toe God sê, jy gaan 'n baba kry, het sy gedink, dit is die waarheid? Sy sit in die tent, wat doen sy daar? Onmoontlik. Sy weet, haar liggaam, kan nie, Sarah en Abraham. Maar jy moet nie bekommerd wees nie, net voor dit het Abraham net so gelag. Hy het ook gelag. Hulle albei het gelag. Die volgende is Naaman. Wie ken die verhaal van Naaman? Ja, by Homself gewas in die Jordaan. hy het homself gewas in die Jordaan. Hoeveel keer moes hy onder die Jordaan gegaan het? Wat sê Naaman is die probleem? Hy sê daai riviere by hom is baie skoner en beter. Baie beter. Nou moet hy in die Jordaan kom was. Hy wil nie daarvan. Ja, maar sê wat was verkeerd. Hy was melaats geweest, né? Julle onthou hy was melaats geweest. Nou, die volgende een is Petrus. Wat van Petrus? Kan iemand vir my onthou 'n verhaal van ou Petrus? Ja. Ja. Okay, die Here sê vir hom, kom op die water. Het hy regtig waar gedink dit gaan werk? Ja. Maar wat doen hy? Terwyl hy loop? Twyfel. Ja. Daai kos vir 5000 mans. Hoeveel was daar gewees? Broodjies en vis. Hoeveel was daar gewees? Ja, onthou jy daar was 'n tweede verhaal? Hoeveel was daar toe gewees? 7 brode. 7 brode, die eerste keer was daar 5 brode, 2 visse gewees. Alraai. Nou, as jy 5000 mense kry wat by jou kom eet. 5000 net mans. En hulle kom by jou eet. Okay. Hier's 5000 mans kom by jou eet. Hoeveel vroue gewoonlik kom saam? Ook 5000. Nou hoeveel het ons? 10.000. En gewoonlik as daar mans en vroue is, het hulle kinders. Kom ons sê daar was maar hoeveel kinders? Kom ons sê daar's 2000, kom ons maak dit min. Ek dink daai mense het baie kinders, maar kom ons maak dit min. Nou trek ons by 12000. Hier kom 12000 mense en hulle sit daar. En nou sê die Here vir die disippels, gee vir hulle kos. Nou Filippus, hy kan somme maak. Daar's 'n paar van daai disippels wat nie dom was nie. Hulle het vis verkoop. Hulle verstaan hoe vis die pryse werk. Nou sit hy daar en dink met homself, 12000 gedeel deur 5 broodjies. 5 broodjies bo streep 12000. 12000 gaan in 5. Jy moet dan kan jy dit verstaan? So daai broodjies moet gedeel word, is dit moontlik? Nee, en as jy klaar met die broodjies is, nou wil jy hulle moet vis ook kry. Dis 2. 2 hoor 12000 maats. Dit is wie wat dink ek moet ons altyd onthou. As dit onmoontlik is, wat doen die Here? Hy hou daarvan. Hy hou daarvan as dit onmoontlik is. Hoekom? Want dan sal ons sien, die een wat voorsien het is
God. Ek het 'n teksvers hier wat ek wil hê julle moet onthou en ons het 'n lied daaroor vandag gesing. Ons kyk na die volgende een. Daar is hy, Johannes 15 vers 5. Ek is die druiwestok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra baie vrug. Nou luister mooi, want sonder my kan julle niks. Sonder my, sê die Here, kan julle niks doen nie. Kan jy iets doen sonder die Here? Niks. Voel jy goed? Alright, so ons moet by 'n punt uit, ons kom in ons lewens waar ons besef, sonder die Here kan ek niks. Kan ek in die oggende opstaan en asemhaal sonder die Here? Kan jy dit doen? Daai wat ek dit doen, is ek afhanklik van die Here. Is afhanklik van die Here. So kom ons sê hierdie teksvers saam. 1, 2, 3. Ek is die druiwestok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra baie vrug. Want sonder my kan julle niks doen nie. Ja, sonder my kan julle niks doen nie. Nou wil ek gou hê julle moet mooi na hierdie verhaal. Want daar's iets wat interessant is vir my van die verhaal van Jerigo en dit wat gaan plaasvind in die toekoms. So ek wil hê julle moet mooi na hierdie deel kyk. Kom ons kyk gou as jy die volgende slide vir ons wys. Die val van Jerigo teenoor die val van Babylon. Die val van Jerigo teenoor die val van Babylon. En as ek praat van Babylon, praat ek van die Babylon in Openbaring. Daar's 'n ooreenkoms tussen dit. So ek gaan dit vinnig kyk en dis net vir julle wat wil bietjie verder weet, die agtergrond van Jerigo, dit wat vorentoe gaan gebeur. So kinders, luister net vir 'n rukkie, ek's nou weer terug by julle. Kom ons kyk gou na hierdie gedeelte. Daar's stilte. Daar gaan stilte wees. Openbaring 8 vers 1. En toe die lam die 7de seël oopbreek, het daar ongeveer 'n halfuur lank stilte in die hemel neergedaal. OK, so daar gaan stilte wees. Wat gebeur met die manne? Moet hulle wees terwyl hulle om die stad gestap het, daar moet stilte van hulle wees. Dan kom ons kyk na die volgende vers. Josua 6 vers 13 sê die volgende. En die 7 priesters wat die 7 ramshorings gedra het, het voor die ark van die Here gedurig geloop. So, die Ou Testament vertel ons, hoeveel priesters was daar? 7. En elke priester het 'n ramshoring gehad. Alright? Hulle het voor die ark van die Here gedurig geloop en blaas op die horings, terwyl die gewapendes voor hulle loop. En die agterhoede het agter die ark van die Here aangegaan, terwyl gedurig op die horings geblaas word. Openbaring 8 vers 2, wat meeste van julle nie kan sien nie, sê die volgende. En ek het die 7 engele gesien, wat voor God staan. Wat het daar gebeur? Hulle was voor die ark van die Here. Ek het die 7 engele gesien, wat voor die God staan, en 7 basyne is aan hulle gegee. Daar's 'n ooreenstemming met dit wat plaasvind. En dan die volgende een, net verder. Hy sê die 7de engel het toe op sy trompet geblaas. In die hemel het die luide stemme opgeklink. Wat moet gebeur as die 7de keer as hulle op die trompet blaas? Wat moet gebeur? Almal moet skreeu. Die heerskappy van ons Here en sy Christus oor die wêreld het aangebreek. En hy sal as konings heers vir ewig en altyd. So die ongelooflike is, dit wat in Babylon sal gebeur, die totale vernietiging van die wêreld, is 'n voorbeeld vir ons van wat gebeur het in Jerigo. Alright, so kom ons, jy kan verder daaroor gaan lees, ek gaan nie vanmôre baie tyd daaraan spandeer. Kom ons kyk na die volgende. Hulle moet 'n ramshoring hê. Nou, ek het besluit ek bring 'n trompet. Dis een van die goed wat ek gebring. So 'n trompet. Ek wil weet, wie kan 'n trompet blaas? Alraai, kom blaas vir die trompet. Ek hoor jy kan trompet blaas. Wys vir ons. Nee, dit gebeur, ek weet, ek doen dit ook. As ek voor mense staan, vergeet ek om dit te doen. Kom ons probeer weer, of ons dit kan regkry. Nee, moenie daar lippies byt gaan, byt van lippies. Binnekant. Ons gaan dit nou reg kry, maar ons gaan nie vir die mense nog 'n bietjie bly wag. Saam by my, is daar iemand wat die trompet kan blaas?
kom blaas die trompet. En terwyl hy blaas, dink hoe blaas ons. Goed, daar is hy. Daar's fout met die trompet. Nee. Al net asem. Hou jy lippe styf. Great stuff. So, het ons 'n trompetblaser vanmôre. So jy weet hier by ons staan. Sis, staan by hom en jy gaan nou, ons gaan nou vir jou reg kry om hy te blaas. Laat hy so lank oefen. Alright. Ons gaan nou dit kry. Dan wat ons gaan doen is, ek weet nie of julle al hierdie gesien het. Well done. Okay, wonderlik. Wie weet wat hierdie is? Bamboes. Okay. Het julle geweet jy kan 'n bamboes vat en dan kan jy blaas? Alright, goed so. Great stuff. Henry, wil jy gou voor? Ek weet jy brand om vir die mense te wys. Henry, kom staan jy gou voor. Een van hulle. Anders moet ek dit doen en ek's te goed. Alright, goed. Alright, wat blaas vir daarso? Alright, en jy sal sien die eerste een gaan hy net. Dis omdat hy op sy senuwees is. Dan nie by die derde een gaan jy hoor. Alright, stop. So, wat ons het is ons het 'n paar. Alright, wie wil nog? Daar is hy. Kry vir jou. Pira kry vir jou. Daar's hy. Wie kos wat vir jou kortetjie. Daar's hy. As vir jou kortetjie. Daar's hy. Alright, kom staan hier so. Alright, is daar nog iemand wat wil blaas? Nina, wil jy daai nie? Oh, okay, great stuff. Ja, jy gaan sit. I'm willing to give. Kom ons gee vir hom die grootte, dan vat jy daai enetjie. Daar's hy. Alright, is julle almal reg? Alright, kom ons kyk of julle gou daar kan blaas. Wie kan blaas? Probeer gou blaas. Julle kan by die huis ook gaan oefen. Jy kan hom saamvat. Okay, probeer gou blaas. Ek hoor baie van julle is net julle sê nie blaas. Okay, probeer weer. Dan jy blaas baie mooi. Nou, een ding wat waar is nie, as jy honde by die huis het en jy blaas so, dan maak hulle ook. Okay, so, is julle almal reg? Alright, julle kan almal met daai gaan sit. Alright, terwyl jy stap, blaas so 1 of 2 keer, laat ons net weet. Alright, daar's hy. Great stuff. Alright, so daar is ons ramshoring. Nou, wat baie belangrik is, almal van julle moet nou mooi luister. Onthou, julle is nou deel van die hele besigheid. Daar gaan 'n stadium kom waar julle gaan moet vorentoe kom en daar moet geblaas word en dan wat gaan die res van die gemeente doen? Hulle gaan skree. Okay, so nou al reeds as jy 'n gehoorstuk het, begin hom af te nee, nog nie nou nie. Later. Ons gaan vir julle kans gee om later af te stel. Goed. Alright, so. Ons gaan kyk of ons vandag hierdie muur moet wat gebeur met die muur. Hy moet val. So die oomblik as ons skree en ons blaas op die trompette, dan moet die muur val. Wie van julle dink dit gaan werk? Party van julle het nogal 'n idee dit gaan werk. Dit sal maar skop onder. Goed. Blaas die ramshoring, fantasties. Nou, kom ons kyk, die 7de dag. Hoeveel keer moes hulle die 7de dag omgeloop het? 7 keer. Nou wil ek hê ons moet ons gou alles mooi oefen. So ek soek so net twee persone wat saam om die muur gaan stap en ons gaan elke dag doen tot ons by die 7de dag kom. Hoeveel keer by die 7de dag? 7 keer. Wie gaan gou kom dat ons gou om die muur stap? Ons gaan stap gou om die muur. Alright. Kom hierdie kant toe om. Want as jy anti-kloks gewys stap, dan val hy verkeerde kant toe. So, almal miskien net die kant toe. Daar's hy. Goed. 1. Dit is watse dag is vandag? Wat hulle stap? Sondag. Kom hierdie kant toe. Dit is Sondag en ons stap om die muur.
dis Sondag en ons stap om die muur. Dit is Maandag. Maandag is die tweede dag. Dit is Maandag en ons stap om die muur. Dit is Maandag en ons stap om die muur. Is julle almal stil? Jy geniet te veel die lied. Goed, en dis Woensdag. Dit is Woensdag en ons stap om die muur. Dit is Woensdag en ons stap om die muur. En nou is dit watse dag? Donderdag en ons stap om die muur. Dis hy, en is Donderdag en ons stap om die muur. OK, wat is die dag daarna? Vrydag. Hoeveel keer moet hulle Vrydag omgegaan het? 1 keer. Dit is Vrydag en ons stap om die muur. Dit is Vrydag en ons stap om die muur. Right, goed. Wat is die volgende dag? Saterdag. Hoeveel keer is die Saterdag? 7 keer. Oh, nou moet julle mooi tel. Alright, as jy by my kom, is dit 1. Kom ons kyk julle mooi tel manne, vroue, julle beter tel. Hier kom hulle weer, wat is dit nou? 2. Wat se dag is dit? Saterdag. 2. Hier kom hulle weer. 3. En is op 'n Saterdag. Wat se dag is dit hierso? Verby. Hier kom hy. 4. OK, hier kom hulle weer verby. Hoeveel? 5. Hey! Jy moet hier nou man. Ja, kom eens wacht, laat hulle eers gaan. Nie dat jy moet kom, my man is 'n spoed hoor. Alright, goed. OK, wat se dag is dit vandag? Saterdag, hoeveel nou? 6. Jy weet ek voorstap, hierdie man is al by 7 jong. Gaan. 6. Julle is by 6, daar aan hy. Ja, nog 1 keer. Alright, jy gaan staan hier so. Staan. Alright, staan. Jy die trompet in jou hand. Alright, is almal reg? Trompette! Is julle reg? Trompette! Alright, 1, 2, lang blaas. Want die trompette het geblaas, maar die laaste dag moes hulle lang blaas. Is julle reg? So, en die oomblik as hulle klaar geblaas het, sê die gemeente, Woe! OK, maar as jy nie wil sê, Woe, dan kan jy sê, Woe! Wat wil jy sê? Goed, is julle reg? 1, 2, 3. Het die geval? Nee, hy het die geval nie. Baie dankie julle kan gaan sit. Fantasties. Alright, hy het nie geval nie. So, wie het dit laat val? God het dit laat val. Was God se werk gewees om dit te laat val. Kom ons kyk na die volgende prent. Daar stort hy mekaar, toe hulle geskree het, en die interessante is, die muur val na buitekant toe. Die muur val na buitekant toe. Kom ons kyk gou, die opgrawings wat by Jerigo gekry het. Wie wat het hulle gekry, toe hulle na die muur gekyk het? Baie interessant, jy sal nie glo nie. Waar dink julle die muur na toe geval, toe hulle die opgrawings goed kry het? Buitekant. Is dit interessant nie? Hulle het gaan grawe om te kyk, hierdie muur buitekant toe geval, en daai in die muur geval. Buitekant, dit is baie interessant. Kom ons kyk gou iets, ek wil hier na die teks kyk gou eens. Kom ons kyk na die volgende een, die teks. Die manskappe het die oorlogskreet aangehef en die priesters het op die ramshorings geblaas. Ja, net toe die manskappe die geluid van die ramshorings hoor, het hulle harde oorlogskreet aangehef. Die stadsmuur het ineengestort en die manskap het elkeen reg voor hom uit. Nou, die Hebreëus sê die volgende. Die Hebreëus sê het elkeen reg voor hom bo geklim. Die interessante is, toe die muur val, toe gaan elkeen waar hy is, gaan hy vorentoe, maar waaroor klim hy boontoe? Die muur wat geval het. Kyk gou hierso, ek gaan vir julle gou dit wys. Dit is ongelooflik en dit wat die argeologiese opgrawings ons wys. Kan almal daar sien, kom ons haal net hierdie tafel weg.
Kan julle daarso sien? Die oomblik toe die mure mekaar val, waar val hy vorentoe? Hy val buitekant toe sodat die mense opklim, presies wat die Hebreërs sê. As hy aan die ander kant toe geval het, was hulle in hulle chops. Hey, daar sou niks gebeur het. Hulle sou nog steeds moes oor hierdie muur voorgekom het. So die muur val vorentoe en hulle kan opklim soos wat die Hebreërs sê in die stad in. Ongelooflik hoe God alles beplan het. Alright, nou het ons 'n probleem. Die Bybel sê die volgende, en ons kyk na die volgende slide. Die Bybel sê die volgende. Wat mag hulle uit die stad geneem het? Die Bybel sê hulle mag niks uit die stad uitgeneem het nie. Niks nie. Hulle mag niks nie. Die goud, die silwer, alles behoort aan die Here. Hulle mag niks vir hulle self uit die stad uitgeneem het nie. Nou, hoekom nie? Is daar iemand wat wonder of weet, wat was die rede gewees hoekom God nie wou gehad het, hulle moes enigiets uit die stad uitvat? Wat was die rede gewees? Ek weet hy het dit gesê, maar wat was die rede? Maar kom, ons gaan nou weer teruggaan na, onthou julle, 'n maand terug se verhaal. Wat het gebeur 'n maand terug in die kinderdiens? Die Jordaan het oopgemaak. Okay, wat het gebeur voor die Jordaan oopgemaak het? Wat moes hulle doen voordat die Jordaan oopgemaak het? Vir 3 dae moes hulle gewag het. Wat wys die 3 dae na? Na die kruisiging en die opstanding. Die 3 dae. Wat moes hulle binnekant die rivier plaas? 12 klippe. Wat moes hulle buitekant die rivier plaas? 12 klippe. Hoekom? Want God sê die water gaan oorgaan. Hy sou Israel verlos. Hulle sou sterwe in die rivier en hulle sou buitekant uitkom omdat hy hulle verlos het en hy sou hulle vrygemaak het. So wat is herdenk deur die Jordaan se deurgaan? Die opstanding, die sterwe en die opstanding van Christus. Okay, as jy nog nie dit gehoor het nie, gaan kyk daardie gedeelte. Nou, wat gebeur na die opstanding van Jesus Christus in die volgende pad? Net volgende. Wat sou volgende plaasgevind het? 'n Paar tydperke later, 'n paar klomp dae later, sou iets ongeloofliks gebeur het. En ek wil hê ons moet gou na daai kyk. Kom ons kyk die volgende een. Volgende, druk maar weer. Pasga, die tyd van die oes deur die Jordaan, 3 dae vergelyk met die kruisiging en die opstanding. So dis presies die tydperk wat hulle moes wag. Die Jordaan het oorgevloei, want dit was in die tyd van die oes, selfde wat die Pasga se viering is. So die Pasga en die Jordaan se kruising korreleer met mekaar of stem ooreen met mekaar. Dan die volgende een. Wat volg daarna? Bring die eerste vrugte. Bring die eerste vrugte. Wat as jy gedoen het as jy die oes gebring het? Wat moet jy doen? Van die eerste vrugte behoort aan God. Okay. Wat het op Pinksterdag plaasgevind? Uitstorting van die Heilige Gees. Wat het ingekom? Die eerste vrugte. Die eerste vrugte. Pinksterdag is die herdenking van die eerste vrugte wat ingekom het. Alright, so die mense wat tot bekering kom, hulle behoort aan God. Wat wou God hierdeur sê? Hy wou sê die eerste vrugte behoort aan hom. Aan hom. Kom ons kyk die volgende een. Eerste stad niks neem nie en ook nie in die stad bly nie. Die eerste vrugte wat kom. So alles behoort aan die Here. Jy mag nie in die stad gebly het nie, jy mag nie iets gevat het nie, want alles behoort aan hom. Wat doen ons vandag om te sê ook alles behoort aan hom, presies wat die Ou Testamentiese mense ook gedoen het? Ons gee ons tiendes. Ons gee ons tiendes want ons sê alles behoort aan hom. Die eerste van ons geld kom na die Here toe. Kom ek vir julle die volgende een gou wys. Hier's ou Judas. Kan julle daai verhaal kan julle onthou daai verhaal? Wat gebeur in daai verhaal? Wie sit daar? Maria. Maria Magdalena, wat doen sy daar met die voete? Sy val sal sy voete en wat dink Judas aan? Hy dink by homself, wie hoeveel ons nou dit gaan kos? Kan jy dink as daai geld in my koffers was? Dis waar hy dink. Hy dink net aan geld. Sy dink aan hoe wonderlik is die Here. Hoe wonderlik is die Here. Goed, volgende een.
Dis baie keer met mense as hulle bymekaar kom dan dink hulle so. Hulle sê 10% behoort aan die Here, dan sê hy, hoeveel is 10% van niks? Hierdie eens, die vroutjie sê, ons moet eers die boeke klop, of hulle gaan ons klop. Alright, so, wat dink hulle? Wanneer gee jy jou geld vir die Here? Heel laaste dink hulle. Alright, maar ons weet, ons gee dit heel eerste. Goed, kom ons kyk na die volgende een. Die volgende belangrike van hierdie verhaal is, God red wie hy wil en wanneer hy wil. So kom ons kyk na die volgende ene. Almal verwoes, mans, vroue, kinders en babas. Ek wil hê jy moet gou vir my Josua 6 vers 21. Josua 6 vers 21. Kom ons lees dit gou. Josua 6 vers 21. Wie is almal doodgemaak in die stad? Wie is almal doodgemaak in die stad? Vers 21. Is almal daar? Wie wil dit vir my lees? Is daar iemand wat kan lees vanmôre? Ja, jy kan Engels vir ons lees, ek sal net vertaal daarna. And they devoted to destruction everything in the city, both man and woman, young and old, and ox and sheep and donkey, with the edge of the sword. Alright, en alles wat in die stad was, deur die skerpte van die swaard, met bandvloek getref, van man tot vrou, kind tot ou mens, ja, selfs beeste, skape en donkies. Wie is almal uitgewis in Jericho? Almal. Is die babatjies doodgemaak in Jericho? Ok, hoekom is die babatjies doodgemaak in Jericho? Want niemand is onskuldig nie. Dis met baie keer mense dink vandag, ja, maar die baba is onskuldig. Nie, niemand is skuldig nie. Wat sê Dawid? Psalm 51. In sonde is ek gebore. In sonde is ek gebore. Is God reg as hy almal doodmaak in Jericho? Het julle Jesaja gelees? Ok, Jesaja gelees, ons grootste probleem is dat ons vergeet dat God het nie nodig om iemand te red. Want almal verdien die hel. Dat hy iemand red is, genade. Nou, dis baie keer wat ons vergeet. Goed, so het God almal uitgewis. Want almal was skuldig geweest. Hy het niemand van hulle het hy gered nie. Kom ons kyk gou die volgende. Wie red hy? Rahab. Kom ons lees vers 23 van Josua 6. Josua 6 vers 23. Ek sal dit vir julle lees. Die jong manne wat die verkenners was, het toe gegaan en Rahab, haar vader, haar moeder, haar broers en almal wat by haar hoort na buite gebring. Haar hele familiegroep het hulle na buite gebring en hulle buite die kamp van Israel laat bly. Ok, so wie van haar familie is gered? Haar hele familie is gered. Hoekom is haar familie gered? As gevolg van haar. Kan julle dit sê? Hoekom is die hele familie gered? Belofte. Van haar. Van haar. Ok, van haar. Hoekom het die Here vir haar gekies? Sy vir hom vertrou. Ons weet nie. Ons weet nie. Want die Here kon die verkenners na enige plek in die dorp gestuur het. Hy stuur hulle na haar. Kom ons probeer weer. Na haar. Ja, ek moet nie bang wees nie, sy's haar. Ok, na haar toe. Ongelooflik. Alright, so weet julle hoekom die Here haar gekies het? Was sy mooier as die res in die dorp? Nee. Was sy beter as die res van die dorp? Nee, sy was 'n hoer. Sy was alles behalwe beter. Sy was miskien die slegste. Kan die Here die slegste kies? Hy kan. Ok, hy kies wie hy wil. En hy red haar, maar wie red hy ook? Haar hele familie. Hele familie. Ongelooflike verhaal. En wat doen die Here met die res van Jericho? Spaar hy die res van Jericho? Nee, hy wis die res van Jericho uit. Maar hy red vir haar. Kan jy sien, as jy deur die Ou Testament werk, hoe ongelooflik is dit dat die Bybel vir ons alles vertel.
Deur die verhale vertel hy alles. Hy sê, ek doen wat ek wil. Klink soos wat? Romeine 9. Ek doen wat ek wil. Ek besluit oor wie ek wil hê en ek kies haar nie omdat sy goed is nie, maar omdat ek goed is, sê God. Elke persoon wat hy kies is omdat God goed is en nie die persoon. En ons dank die Here. As jy 'n kind van die Here is, dan dank jy die Here dat hy vir my gekies het. Was dit omdat ek wonderlik was? Was dit omdat hy afgekyk het in die tonnel van tyd en gesê het, Johan gaan 'n wonderlike persoon wees? Nee, hy het gesê ek gaan jou kies omdat ek wonderlik is. Is dit nie wonderlik nie? Fantasties, goed. So, nou is die volgende. Kom ons kyk en dan gaan ons afsluit. Mag hulle ooit die stad herbou het? Nee, die Bybel sê, hulle mag nooit weer die stad herbou het nie. Nou, as julle onthou van die vrugte, wat onthou julle, hoekom mag hulle nie van enigiets gevat het in die stad? Dit behoort aan die Here. Hoekom sê die Here mag Jerigo nie gebou word nie? Dit behoort aan dis syne. Dit mag nie gedoen word. En dan lees ons die volgende. 'n klomp jare later is daar 'n man in sy wysheid wat besluit hy gaan Jerigo herbou. En sy naam was Agab. Agab. Hy het gegaap toe hy moes opgelet het in die klas. Nee, hy het nooit 'n A gehad vir sy vak nie, want hy het te veel gegaap. Nou Agab moes opgelet het. Want daar's duidelik in die Bybel, jy mag nie Jerigo herbou nie. Kom ons kyk wat gebeur toe. In sy koningskap gee hy opdrag en ons lees die volgende. 1 Konings 16 vers 34. Kom ons maak gou daar oop en dan sluit ons af. 1 Konings 1 Konings 16 vers 34. Konings 16 vers 34 lees ons die volgende. In die regeringstyd het Geel, so hy was nie bou nie, hy was nie groen nie, hy was geel. Eintlik spreek jy uit geel. Okay, maar jy kan dit as om geel onthou, dan onthou jy, hy was geel gewees. Hy was eintlik geel van die skok wat hy sou gekry het. Alright. So in die regeringstyd het Geel, die regeringstyd van wie? Wie was die koning daai tyd? Agab. Het Geel, 'n man uit Bethel, Jerigo herbou. Ten koste van Abiram, want Josua het gesê, met die fondasie se lê sal jou oudste seun sterwe en as jy die stad klaarmaak, jou jongste seun sal sterwe, die persoon wat dit probeer. So kom ons lees hier. Ten koste van Abiram, sy eersgeborene, het hy die fondament gelê. En ten koste van Segub, sy jongste, het hy die poortdeure opgerig. Dit was ooreenkomstig die woord van die Here wat hy by sy monde van Josua seun van Nun gespreek het. So dink jy vir ou Geel? Dink jy ou Geel is moenie al by die eerste een gesê het hier's moeilikheid. Toe hy die fondament gelê, dink jy nie hy moes gesê het hoor hierso, nou is die moeilikheid. Ergens is die fout. Kom ons gaan slaan die bronne na. Wat het hier gebeur? Sy oudste seun Abiram sterwe met die fondament se lê en Segub sy jongste met die poortdeure. Want hulle het nie God gehoorsaam nie. Hulle het nie God gehoorsaam nie. God het gesê, dis wat moet gebeur en daarso besig om die stad te herbou en sy kinders sterwe. Een vir een sterwe hulle omdat hy nie gehoorsaam was aan die Here nie. Die hele verhaal vir my van Jerigo vertel vir my dat ons moet die Here gehoorsaam. Ons grootste probleem is, ons kyk baie keer wat die Bybel sê. En die Bybel gee ons 'n opdrag. Soos vanmôre sê hy, hoeveel keer moet jy om die stad stap? Elke dag? 1 keer. Is dit stupid om 1 keer om die stad te stap, menslik? Gaan die mense van my lag as ek 1 keer om die stad stap? Kyk, dink jy ouens al by Jerigo se mure, hulle loer so om. Jesus Israel.
Die krygsmanne, want die manne het gestap. Hulle stap voor. Die eerste dag moes hulle min of meer gedink het, wat gaan hier aan? Is hierdie 'n nuwe oorlogstegniek? Die tweede dag, kan jy dink hulle begin te lag vir mekaar. Hulle gaan die muur probeer ombring met daai manier van om en om en om en om en om. Die derde dag, nou lag hulle. Vierde dag, hulle kan dit nie glo nie. Dan word nou grappies vertel. Wat kry jy as jy Israeliete kry wat om 'n muur stap? Niks. So het hulle begin om seker grappies mekaar te vertel oor Israel wat om en om en om stap. Niks gebeur. Maar hulle het nie geweet nie. Jy stap tot die 7de dag. Die 7de dag is die dag van rus. 7 keer om. Want ek wil hê julle moet gehoorsaam wees, want ek gaan julle wys, dit is ek wat alles doen. En die 7de dag, toe hulle omgestap het, die laaste, alright, almal reg, trompette reg, ons gaan die laaste keer blaas. Net om te weet, almal is wakker, ons wil nie iemand moet in die kerk slaap nie, die laaste keer. Kom ons blaas die trompet. Is daar 'n paar van julle wat nog nie slaap nie? Is julle reg? OK. 1, 2, waar is jou trompet? Jakob, kry net Jakob se trompet. Oh, alright, blaas. Oh, almal is val in die slaap. Is daar iemand? Alright, en die volk skree. Ons moet werk in die volk, hulle skree baie sterk. Goed, wonderlik. Ek hoop jy gaan huis toe en onthou die hele verhaal van Josua. Wat Josua gedoen het, hoe Josua die Here vertrou het en wie red die Here? Saam met Israel het hy ook Rahab en haar hele familie. Die Here sê, moenie die muur bou nie, moenie die stad herbou nie, hulle doen dit en hulle betaal daarvoor. Maats, ons moet luister na God se woord, want daar kom 'n dag, wanneer ons gaan voor die Here staan en hy gaan vir ons vra, het julle gedoen wat ek vir julle gesê het. Alright, kom ons buig ons hoofde saam. Dankie Here vir u wonderlike liefde, dit was ons so lekker om deur Jerigo saam te wandel, te hoor hoe die trompet blaas en te weet Here, dat niks van daai goed kon gebeur, as u nie die mure mekaar laat val het nie. Here, dit was u hand wat die muur omgetrek het, na buite, sodat die volk kon inkom. Hoe groot is u nie, Here? Daarom, ons is so jammer, dat so baie keer in ons lewens, Here, vertrou ons nie. Ons luister na u woord nie. En dan as dit 'n chaos kom, dan wil ons allerhande dinge sê, maar is ons omdat ons nie geluister het nie. Ag Here, mag ons luister en gehoorsaam wees en weet, u weet die beste. Amen.